Ja, het vanochtend vroeg begin reën. Reën nog steeds. Niks mooier as reën in 'n Makwanak nie. Roorasie op die dak en jou kokerboom klap nog steeds aan. Dat hoor een mens nie baie in 'n Makwanak nie, en jy sien dit nie baie nie. Prachtige gesig. Dat het ek jare laas beleef. Kyk hoe loop die strome water in die pad af. Jy kan die bure se huis nie sien nie. In die verte, ja. Werkelijk, werkelijk mooi. Ons is so dankbaar. Ten morgen sal hierdie droogte gebreek wees, na soveel jaar. Ek hoor ook donder weer in die lucht. En dit blye prachtige gesig in 'n Makwanak.